Goeienaand aan allemaal wat ingeskakeld. Baie, baie welkom hier bij ons met die aandoordenking. En ons vertrou het een goeie week gehad so ver. Maandag vir jou baie goeie dag was. Dankie Dominee Johan vir Sondag, vir beide die diens en op die aandbidtier. Regtig baie goeie inligting wat ons gekry het rondom die omstandighede waar ons is. En dankie aan al die gasten wat ingeskakeld het via Skype, wat vir ons al die mooie inligting gegee het. Ons is nog steeds bezig met psalms en die volgende stel of de volgende psalm wat ek met die wil hanteer, Bedevaartslied wat geskryf is om ons te stig en te bemoedig in tye van die soek van die Here, soek van die aangesig van God, misschien in tye van zwaar kry, misschien dieselfde tye waar ons nou is. Psalm 131, een baie, baie interessante psalm. En dominee Johan, let asseblief daarop, ek gaan vanavond vir jou nuwe woord leer. Nuwe woord. Ek sal dan vir julle vertel wat daai woord beteken, van die ouer mense sal mooi verstaan wat daai woord beteken. Psalm 131 sê die volgende vers 1, hy sê die selfverheffing en hoogmoed is daar nie by my nie, Here. Ek maak my nie besorg oor groot dinge nie, dinge wat bo my vermoë is. En dan in vers 2, wat ek graag baie spesiaal uitlig, ek het rus en kalmte gevind, soos 'n kindjie wat by sy moeder tevredenheid gevind het, so het ek tevredenheid gevind. En dan die Engelse tekst of die Engelse vertaling, in King James sê die volgende, surely I have behaved, let op die opdrag aan myself, I have behaved and quietened myself as a child that is weaned of his mother. My soul is even as a weaned child. En dan vers 3 sê, wacht op die Here Israel, nou en vir altyd. Baie, baie speciale gedeelte uit die woord van die Here uit. Ons het al gepraat oor die gedachte dat dis nie die dinge wat met ons gebeur nie, maar hoe ons reageer op dinge wat die waarheid van ons verhouding met God uitspel. Dis wanneer dinge vir ons uitdaag, dat ons vraag, Here, kom help vir ons dat u karakter en daar die waardes wat ons hanteer is, julle rukkie terug in 'n reeks, dat u waardes, die waardes in die woord in ons lewe so spesiaal sal uitkom. Dis dan wanneer ek vra dat miskien as ons kyk in die nuwe vertaling sê ek het rus en kalmte gevind, die ou vertaling sê in daai selfde teks en ek wil baie graag hê ons moet daar miskien op let. Waarlik, ek het my siel tot bedaring gebring, sê die ou vertaling van vers 2. Ek het my siel tot bedaring gebring. Hy sê, ek het as maar my siel stil gemaak. En ek dink dit gaan rondom hierdie natuur wat ons gekry het by Adam en Eva van die gedagte van gierigheid wat ons harte aangryp. Daar in die tuin was hulle nie tevrede met wat hulle gehad het nie. En daarom raak daar die vrug vir hulle so verleidelik. Hulle het alles gehad, maar die vrug het hulle nie gehad nie. Dis dan wanneer ek vra, Here, kom help vir my, dat daar die gierigheid in my hart onder bedaring sal kom. Ek is seker, julle het al iets gekoop al vir 'n winskoop, en vertel julle vir julle vriende daarvan, die vertel vir jou familie daarvan, jy is so opgewonde oor daai winskoop, tot die 2 dae later in die plek instap en jy sien daar is hy 10% goedkoper as wat jy daarvoor betaal het, dan raak die artikel wat vir jou so kostbaar is met die winskoop ook nou nie meer so aantreklik nie. Jy sien, ons veg met hierdie ding binne in ons, wat ons gierigheid noem, en die Bybel praat hiervan, hy sy siel tot bedaring gebring, daar is 'n dissipline wat hy voor 'n dag bring. En ek dink daar is so 'n prentjie wat so mooi uitspel, daai dissipline van selfbeheersing, van jou natuur, van daardie kat wat so rustig verby daai polisiehonde loop. Ek dink dit is seker maar polisiehonde gewees. Ek dink aan hulle natuur sal graag vir daai kat wil gaan dag sê en so 'n bietjie nader trek vir 'n geselsie. Maar daar's dissipline by hulle en daai kat kan rustig verbystap, want op daai oomblik, laaste ware sê, is hulle siel tot bedaring gebring en onder dissipline gebring. En so moet die Here vir ons help om met die ongelukkigheid wat partykeer na ons toe kom, die dinge wat met ons gebeur, ook die tyd waar ons nou is, nie betrokke te raak by die donkerheid van die lewe nie, by ons natuur wat wil rebelleer nie, maar dat ons sal kom en sê, Here, kom leer vir ons wat dit beteken om by u, en dit wat u vir ons gee om daarin,
om te berust daarin. Nou daar is, die manier, hier is die woord wat ek vanavond vir julle wil leer. Die ou vertaling sê vir ons die volgende, en dit is net in die ou vertaling wat voorkom, so die ouwe mense sal daar verstaan. Filippense 4 vers 11 lees ons die volgende, wanneer Paulus erkenning gee aan die gemeente in Filippi wat aan hom goed was, vir hom goed gedoen het, lees ons die volgende, nie dat ek dit uit gebrek sê, dat hy vir hulle dankie sê, dat uit gebrek vir hulle sê dankie sê, en hy sê, want ek geleer om hy te, om vergenoeg te wees, met die omstandighede, waarin ek is om vergenoeg te wees, dis nou nie ver genoeg nie, dis beteken om tevrede te wees, vergenoeg te wees, een baie, baie ou woord wat gebruik word, en dan ook in 1 Timoteus, hoofstuk 6 vers 6 lees ons die volgende, wanneer daar so paar algemene raadgevings gegeven word, so in die einde van daar die eerste 1 Timoteus, lees ons die volgende, maar die godsaligheid saam met vergenoegdheid is een groot wins. Ons verhouding met God en die ervaring met God saam met vergenoegdheid, sê die Bybel, is een groot wins. Vers 7 sê, want ons het niks in die wereld ingebring nie, en dis duidelijk dat ons ook niks daaruit kan wegdra nie. Daar sê die volgende, en vriende, luister na vers 8, maar as ons voedsel en klere het, moet ons daarmee vergenoeg wees. Dis so dan, wanneer die Heere vir ons help om ons seëninge te tel, een vir een. Vers 3, die tweede gedeelte van vers 2 sê, dis soos een kind, wat by sy moeder vrede vind. Sy ma sal vir hom sorg, alles wat hy nodig het. In Matteus 18 lees ons, dat toe die disciples vir die Heere Jesus vra, wie is die grootste in die koninkryks? Miskien het die Heere gedink in hierdie psalm. Ons dink nie aan die hoë dinge nie. Dink nie aan dinge buiten ons vermoë nie. Hy sê, maar hy bring een kind nader. En hy sê, ons ontwikkel soos een kind. Soos een kind wat totaal van sy ma en sy pa afhankelijk is, moet ons afhankelijk wees van die Heere. Nie bekommerd wees oor môre nie. Nie bekommerd wees vir hierdie oomblik nie, want God sorg vir ons. My ma, my pa is mos lief vir my. En hy sorg vir ons soos God vir ons lief het. Daarom mag die Heere vir ons vind in hierdie aand help om regtig die liefde te tel, die seëninge te tel, die genade te tel waarmee vir ons seën. Kyk maar na jou verlede. Kyk hoe die Heere nog altyd vir jou gesorg. Daarom hoef ons nie bekommerd te wees nie. Hy sal vir ons ook sorg in die toekoms, die Heere en die toekoms. Kom ons bid net saam. Nou Heere, is my gebed dat jy sal kom, en is enige van my vriende dat vanavond luister na hierdie insetsel, as hulle onrustig is in hierdie aand, as daar angst is, as daar spanning is, as daar benauwdheid is, kom Heere help dat ons saam met hulle vanavond oorwinning sal kry daaroor. Dat ons as 'n kind ons totale vertroue in U sal plaas, want U is 'n goeie Vader, U het ons lief, met 'n kostbare liefde. Daarom vra ons aan hom genade, dat hy rustigheid in ons harte sal bring, en dat hy in hierdie aand waar nodig is, vrede in mense se harte sal bring, en vrede in huise sal bring, en asseblief vrede in ons hele wêreld sal bring, waar daar chaos in sommige omstandighede is, en waar daar blydskap is, oor genesing wat hy gee, en waar hy help Here dat die probleme opgelos word. Ons eer hy daarvoor, want ons verblyf vanaand, U is getrou, en dit is vir ons ook genoeg. Amen. Mag die Heere in hierdie aand vir julle seën, mag hy sy soete en troostvolle teenwoordigheid ervaar, sy getrouheid, en nog altyd vir jou geseën, hy sal vanavond weer vir jou seën, en hy sal vir jou vasthou en vir jou onderneem ook. Dat ons mekaar weer sien, soos die Heere wil, gaan dit, laat het met jou goed gaan, en so sê ek maar tot ziens vir julle vanavond. Tot ziens. As jy van die boodskap gehou het, like asseblief, subscribe en druk die klokkie knoppie. Tot ziens.